ons Heer, wat ons in waarheid leer. Vernieuwe ons gemoed door uw genade. Geef vreugde op die feest, laat ons getuies wees. Ons wil vertel van al uw wonderdaden. Ons bid u, Heilige Geest, laat ons gehoorzaam wees. Geest van die Vader van ons Heer en Koning. Ons loof uw heerlijkheid en hierdie Pinkstertijd. O Scheppergeest, maak in ons hart uw woord.